20 af. Kom ons sit net so dan. Vra ons dat die Here ook hierdie woord vir ons sal oopmaak. Hemelse Vader, daar waar U in die troonsaal van die hemel is, omring met miljoene engele, Here, kom buig ons voor U neer. Kom pleit ons vanoggend dat U ook die woord vir ons sal oopbreek. Ons pleit dat U die woord verstaanbaar sal wees. Ons pleit dat U ons lewens vanoggend sal verander ook op grond van hierdie woord. Ons pleit vanoggend dat ons net weer opnuut verwonderd sal wees oor die Kersverhaal. Dat dit nie maar net nog 'n keer sal wees wat ons dit sal hoor nie. Maar Heilige Gees, dat U dit vanoggend op 'n baie kosbare manier in ons lewens sal tuisbring. Dat U ons terselfdertyd sal bemagtig ook vanuit hierdie verhaal uit. Want dis die roeping oor ons lewe om 'n verskil te gaan maak in die wêreld. Daar waar duisende mense die Kersverhaal verkeerd verstaan, dit verkeerd uitleef, is dit ons taak, en daarom bid ons vanoggend om dat U ons kom bemagtig. Vader, ons is afhanklik van U. En daarom bid ons tot U. U ken elkeen wat hier sit en U weet wat deur elkeen se gemoed gaan. U weet wat het elkeen hierdie week deurgegaan. Daarom bid ek, Heilige Gees, dat U elke ene in persoon vanoggend sal ontmoet. In hulle omstandighede, in hulle vreugde, in hulle blydskap, in hulle hartseer, in hulle bekommernis, dat U hulle sal ontmoet vanoggend, en dat U met ons sal besig wees. Asseblief, in Jesus naam bid ons dit. Amen. Lukas 2 van vers 25 af. Daar het destyds 'n man met die naam Simeon in Jerusalem gewoon. Hy was getrou aan die wet en vroom, en het uitgesien na die koms van die verlosser van Israel. Die Heilige Gees was op Simeon en het aan hom bekend gemaak dat hy nie sou sterwe voordat hy die gesalfde van die Here gesien het nie. Deur die Gees gelei, het hy opgegaan na die tempel toe. Toe die ouers die kindjie Jesus bring en vir hom die gebruikelike bepaling van die wet na te kom, het Simeon hom in sy arms geneem en God geprys en gesê: Here, laat U dienaar nou in vrede gaan volgens U woord, omdat my oë U verlossing gesien het, wat U gereed gemaak het voor die oë van die volke, 'n lig tot verligting van die nasies en tot eer van U volk Israel. Sy vader en moeder was verwonderd oor die dinge wat van hom gesê is. Simeon het hulle geseën en vir Maria sy moeder gesê: Kyk, hierdie kindjie is bestem tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel en tot 'n teken wat weerspreek sal word. So sal die gesindheid van baie mense aan die lig kom, en wat jou betref, 'n swaard sal deur jou siel gaan. Daar was ook 'n profetes, Anna, 'n dogter van Faniel uit die stam Aser. Sy was al baie oud. As jong vrou was sy 7 jaar getroud, en na haar man se dood het sy weduwee gebly. Sy was nou al 84 jaar oud. Sy het nie van die tempel af weggebly nie, en God het dag en nag gedien deur te vas en te bid. Juis op daardie oomblik het sy nader gekom en God gedank en oor die kindjie gepraat met almal wat na die verlossing van Jerusalem uitgesien het.
Toe Josef hulle alles nagekom het wat die wet van die Here voorskryf, het hulle na Galilea toe teruggegaan, na hulle eie dorp Nazareth. Die kindjie het gegroei en sterk geword en hy was vol wysheid en die genade van God was op hom. Ek het die week soms een bietjie nagedink oor die woord of die begrip voorspelling. Nou as een mens bijvoorbeeld na een swanger vrou sou kyk, dan sal het vir jou sê, dit voorspel iets, dit voorspel dat daar een of ander tyd een geboorte gaan plaasvind, dat een baba gebore gaan word. As een mens een mooi gedekte tafel sien, dan voorspel dit iets, dan sê dit vir jou, hier kom een feestmaal. En dat jy graag wil deel wees van daar die feestmaal. Nou elke aand as jy dan nou nuus kyk, dan is daar so aan die einde van die nuus is daar die weer voorspelling, wat ons ook het. Nie altyd dat die voorspellings reg is nie, maar dit gee vir ons daarom 'n indikasie van wat ons kan verwag. Maar een voorspelling is ietsie wat vir my eintlik hoop moet gee. Een voorspelling moet my partykeer, is daar een waarskuwing wat ingebou is in een voorspelling. Partykeer is dit iets sigbaar, ander keer is dit net betroubare woorde oor dit wat gaan gebeur. Nou in die geskiedenis was daar baie voorspellings gewees. Sommige voorspellings het waar geword, ander het natuurlik nie waar geword nie. Daar is mense wat hulle uitgee as voorspellers van die toekoms, wat het gedoen het ook. Van die bekende ouens waarvan julle weet, is daar die siener van Rensburg, wat hom uitgegee het daarvoor. Ons het ook mense wat het gereeld doen, waarvan ons gepraat het, hierdie weerprofete wat ietsie voorspel. Maar ons kan baie voorspellings hê. Maar op die ou einde het dit my laat dink aan dit wat Jakobus 4 sê, want in Jakobus 4 kom sê dit eintlik vir ons baie duidelik, die mens wik maar God beskik. God bepaal op die ou einde die toekoms. Ek en jy kan baie planne hê. Daar kan profetiese uitsprake oor my en jou lewe wees, maar God bepaal die pad vorentoe. In Jakobus 4 sê hy, maar jy kan planne maak, maar dis nie te sê dat dit gaan waar word nie, want as die Here wil, sê daai gedeelte, sal ons die en dat gaan doen. En soos wat ek en jy vandag hier sit, moet ek en jy weet, dat ons leef in totale afhanklikheid van God. Nie een van ons weet wat vir ons wag hierdie volgende week nie. Nie een weet wat vir ons wag in 2020 nie. Daarom leef ons in afhanklikheid van God. Maar die mens was deur die eeuwe, was hy ons nou baie geïnteresseerd in voorspellings. As ons so ietsie van die toekoms kan kry, dan het ons 'n greep op die lewe, dink mense. En ons wil altyd net die positiewe van die voorspellings uithaal. Want as jy nou mooi daarin dink, ek en jy leef met 'n voorspelling wat gemaak is, dat die wederkoms weer gaan plaasvind. Ja, dat die Here Jesus weer op die wolke gaan kom. Nou my vraag is, as jy weet daar die voorspelling word vanuit die woord gemaak, watter impak het dit op jou lewe? Sien, want partykeer is daar voorspellings in ons lewe, maar dit het geen impak op my nie. Dit het nie die gewenste effek op my lewe nie. Want as jy weet dat die Here Jesus Christus gaan een of ander tyd weer op die wolke kom, dan moet dit mos 'n impak op jou lewe hê. Dit moet veroorsaak dat ek en jy anders te leef. In die Bybel is vol voorspellings. Die Bybel was vol voorspellings gewees. Profetiese redes wat gespreek is. Ag, as mens net in die boek Daniël gaan lees oor die profetiese voorspellings wat daar gemaak is. As jy in Matteus gaan lees, daai hele gedeelte oor die profetiese redes. Oor dit wat gaan kom. En so was daar ook die gedeelte wat ons in die begin gelees het in Jesaja. Jesaja wat gesê, daar gaan iemand kom, iemand gaan gebore word. Maar die groot vraag is, het daai goed ooit 'n impak op die mense se lewens gehad? Soos die voorspelling wat gemaak word, dat Jesus Christus weer op die wolke gaan kom, het dit 'n impak op jou lewe? Miskien, ander dae leef jy en jy dink glad nie daaraan nie.
Het is eindelijk veronderstel om een integrale deel van je leven te wees. Dit was eindelijk veronderstel om een integrale deel van die volkse leven te wees, toe daar gesê is, een kind gaan geboren word. Een of ander tyd gaan Immanuel geboren word, die gesalfde, die Christus gaan kom. En die volk, het in die volksmond was daar baie verhale gewees, die profete het dit vertel. En dan het die volk dit oorvertel vir mekaar van een generatie na die ander. Hulle het eindelijk geleef met die verwachting dat hierdie Messias zou kom, en hulle het geleef met die verwachting dat dit anders te sou wees as wat dit eventueel gebeur het. Kom, ons gaan net weer gauw terug na die verhaal toe. Jesus Christus, of kom ek sê eers, as een baba gebore word, daar moet nou groot blijdskap, jylle sal weet, dat is groot blijdskap as een baba gebore word. Nee. En allemaal oe en a oor hierdie baba, en dit is wonderlik, en is mooi. En as jy moet nou op een sekere ouderdom kom, dan is jy verwonderd en is mooi en alles, maar dan sê jy, ek is blij, dit is nie myne nie. Want jy weet wat daarna volg. Daar is moest nou nachte wat jy nou maar moet wakker wees, en dis kos gee, en dis hulle leer, en dis al die processe van, jy moet hulle aanry skool toe, en dit is die akademie, om hulle deur graad 4 te kry, met die eerste keer met examens, en al daar die goeders kom, en ry met die sport rondry, nachte se wakker lê as hulle groter is, en hulle gaan uit, in die aand, dan bly maar wakker tot hulle terug is, al daar die goed vorm deel van die bonnelkie wat jy gekry het in die begin. Somtijds is daar lach, somtijds is daar huil, saam met die bonnelkie wat die Heere vir jou gegee het. En iets hiervan beleef ons, wanneer ons kyk na Josef en Maria. Jesus is gebore, maar toch, sê dit nie, maar tussen die lyne, weet ons dat Jesus, hulle moes om kos gee, hulle moes om bad, en hulle moes om verzorg, hulle het ook waarschijnlijk nachte gehad, wat daar min slaap was, so alles was nie net idyllies mooi, kersverhaal, muziek, alles nie, dit was ook maar moeilik vir hulle gewees, maar na 6 weke, was die ritueel gewees, dat hulle na die tempel toe moet gaan, vir die reinigingsoffer, en soos wat allemaal maak het, hulle dit ook gedoen, Maria moes die reinigingsoffer vir die vrouwe ondergaan, die eerste seun moet aan die Here opgedra word, een besondere seun ook, die baba word ook in die register opgeteken, en is tydens hier die geleentheid, wat hulle dan nou tempel toe kom met Jesus, Josef en Maria en Jesus, dat hier die verhaal van Simeon en Anna homself afspeel. Maar Simeon en Anna, sy verhaal speel hom af teen die agtergrond van 'n voorspelling wat gemaak is. Van profetiese voorspellings wat oor die jare gekom het. Want jy sien, Simeon en Anna vorm deel eintlik van hierdie kersverhaal, maar hulle kom nooit op die kerskaartjies voor nie. Dis so stikkie verder. Dis nou nie eindelijk die mense wat jy op die kersverhaal sal seker wil sien nie, maar die boodskap hierin is van kardinale belang vir ons. Want sien, ek het mos gesê, ek en jy wag, daar is 'n profetiese rede, daar is 'n voorspelling wat gemaak word, dat Jesus Christus weerkom. Sommige mense leef asof dit nie saak maak nie, dit rol soos water van die eense rug af hulle. Hulle leef hulle lewe. Daai voorspelling het geen inpak nie. Vir ander mense het dit 'n geweldige inpak. Vir jou het dit waarskynlik 'n groot inpak en sê maar, ek moet ook gereed wees vir daai dag van dit het plaasvind. En so was daar daai tyd 2 mense wat op 'n besondere manier uitgesien het na die geboorte van Jesus Christus. En dis Simeon en Anna. En dan lees ons hierdie verhaal van hierdie 2 mense wat regtig waar getrou geleef het aan die Here, naby geleef het aan die Here. En Lukas gebruik eintlik 'n spesifieke Griekse woord om ietsie van hulle afwagting. Hulle kon nie wag om die verlosser te kan sien nie. Het is soos een jong paarkie wat nie kan wag vir die troudag nie. Hulle leef met die afwachting
van hierdie besondere dag dat hulle trou aan mekaar kan beloof. Of soos 'n paar kinders, wat die kan wag vir woensdag nie, vir die dag wat hulle ook hulle kersgeskenke kan kry nie. Hulle leef met daai afwagting. Nou so het Simeon en Anna elkeen hierdie verwagting gehad van hierdie Messias wat sou kom en 'n verskil sou kom maak. Elkeen, dis interessant om op te let, elkeen het 'n spesifieke verwagting gehad rondom dieselfde koms. Simeon, as ons lees, dan sê vers 25 vir ons, hy sê dit dan nie so mooi in die nuwe vertaling nie, in die ou vertaling sê dit nou baie duideliker. Vers 25 sê net, daar het destyds 'n man met die naam Simeon in Jerusalem gewoon. Hy was getrou aan die wet en vroom, en dan sê hulle, en hy het uitgesien na die koms van die verlosser van Israel. Nou, die Grieks in die ou vertaling sê, hy het uitgesien na die vertroosting van Israel. Hy gebruik die woordjie paraklesis, wat ietsie sê van die Heilige Gees. Van die Heilige Gees sê die parakletos. Het is een woord wat gekoppel word aan die Heilige Gees, dat hy die trooster is. So Simeon, wanneer hy die Messias verwag, dan sien hy hartstochtelik daarna uit, dat hy die trooster gebore sou word. Want hulle leef in onstabiele tye, het was nie makkelijk gewees nie, hulle was politiek ons was het onstabiele tye gewees, die godsdienst was vastgeval in klomp wetticistische reels gewees, God praat vir 400 jaar nie rechtig nie, is daar nie rechtig een profetiese stem nie, is stil. Maar vers 26 sê vir ons, Simeon het 'n goeie rede gehad om aan te hou leef, want daar staan dat hy nie sou sterf voordat hy nie hierdie Christus, hierdie gestuurde, hierdie gesalfde, hierdie trooster sou sien nie. En is so mooi hoe dit vir Simeon, hoe hy sê, maar vir Simeon, jy verwag die trooster. Want Simeon het daar in die tempel gewerk. Nou in die tempel het die mense gekom en kom praat, hulle harte kom uitpraat en daar waar hulle bid. Vir party mense is dit die tyd wat jy die trooster nodig het. Dat hierdie Messias vir jou die trooster moet wees. In jou alleenheid, jou leegheid, jou onsekerheid, wat ook al. Dan sê hy, maar daar is vir jou 'n trooster gestuur. En onder leiding van die Heilige Gees het hy na die tempel toe gaan. Dis nog belangrik. En daar het hy onder leiding van die Heilige Gees, toe hy die kind sien, toe weet hy dadelijk dat hierdie die trooster is wat gekom het. Dat hierdie die gesalfde is van God. En is interessant as jy kyk na vers 28, God vervul nie net die individuele behoefte en belofte aan hom nie, dat hy die Messias sou sien en eers daarna sou sterf, maar ook aan die volk. En daarom loof en prys hy die Here. So wanneer hy hierdie kind sien, gebeur daar een ding, hy loof en prys die Here. En dis interessant as jy na die kersverhaal gaan terugkyk, wat gebeur? Na eindelijk is die lofprysing teenwoordig in Maria se lewe, in Josef se lewe. Die lofprysing was teenwoordig in die herder se lewe, in die wyse manne se lewe. So ook in Simeon en Anna se lewe. Anna is die ander vrou op die toneel. Ons lees hier ietsie van haar agtergrond. Sy het dag en dag geleef vir die Here. Jong getroud, 7 jaar getroud, haar man sterf, sy trou net nooit weer nie, sy is 'n weduwee vir die res van haar lewe, maar sy leef toegewyd aan die Here. Maar sy sien ook uit na die koms van die Here. Maar so Simeon uitgesien het na die trooster, sien sy uit na die verlosser, dat hy die verlosser vir haar sal wees, die uitkoms sal wees vir die volk. Want sien, destyds was die groot verhaal in die volk se geskiedenis, dat God hulle verlos het uit Egipte uit. En nou is hulle vastgevang in die wettiese godsdienst, met al die honderde reels wat hulle moet nakom. En sy sien uit dat hierdie Messias, hulle kom verlos hiervan. En ander het dit verder gevat en gesê, maar hy moet hulle ook kom verlos van die Romeinse regering gedoen. Sien, wanneer Jesus kom na hierdie wêreld toe, dan was daar 'n voorspelling gewees
Jesaja 61 sê dit so mooi, dat hy sê, maar ek, eintlik wat hy daar sê, in baie kort, dat hy sê, maar onthou die verbondsgod, kom word mens. En in deel van die verbondsgod, kom sê vir jou, ek sal vir jou wees wat jy nodig het. Ons het al daaroor gepreek. Ek sal vir jou wees wat jy nodig het. En wanneer die Messias na die wereld toe kom, gaan hy vir Simeon die trooster wees. Gaan hy vir Anna, gaan hy die verlosser wees. Hy sal vir jou wees wat jy nodig het op hierdie stadium. Want hy kan dit wees. Hy sê vir jou in Jesaja 61, wanneer die profetiese voorspelling sê, maar hy gaan jou kom vrylaat uit jou omstandighede uit. Hy gaan in jou behoeftes kom voorsien. Jesus het dit later kom bevestig toe hy in die tempel gepraat het. Toe bevestig hy die woorde van Jesaja 61 wat oor hom voorspel is. Maar wat sê hierdie tekst vir jou nog? As hierdie tekst vanoggend vir jou sê, 'n kind word gebore, hy sal vir jou wees wat jy nodig is. Hy sal vir jou wees wat jy nodig het. En weet julle wat gebeur? Die hartseer is dat mense leef. En hulle word nie meer aangeraak deur hierdie verhaal nie. Dis maar net nog 'n tyd van die jaar wat ons moet verby kry. Hulle word nie meer aangegryp deur die kersverhaal nie. Want ons is mos nou ouer. Ons is nie meer opgewonde soos 'n klein kindjie oor die kersverhaal nie. Nee, ons weet wat gebeur. Ons staar die realiteit van die lewe in die gesig. So dis maar net nog 'n tyd van die jaar. Ons gaan maar net nog deur hierdie tyd sodat ons maar kan aangaan in die nuwe jaar met ons programme. Dan gaan jy ietsie mis van dit wat die Here vir jou wil kom gee deur hierdie voorspellings wat gekom het deur die eeue, deur die kind wat gebore is, deur die kind wat vandag nog leef, wat vir jou wil in jou behoeftes wil voorsien. En daarom wil ek jou uitdaag, hierdie teks sê vir ons drie goed. Die eerste ding wil ek jou uitdaag om net weer vir 'n slag moeite te doen om in verwondering te raak oor die kersverhaal. Hoe gaan ons dit regkry? Vat jou Bybel en lees dit dalk weer 'n slag deur. Laat dit oor meer as die kersliggies gaan. Laat toe dat die Heilige Gees jou in verwondering bring. Kom leef jou dalk in een van hierdie mense se skoene. Want ons word oorheers deur die wêreldse goed. Laat toe dat jy geraak word deur die verhaal, dat die Gees tot jou sal spreek. En weet jy wat gaan gebeur as jy in verwondering gaan oor die kersverhaal weer? As jy dit met nuwe oë gaan sien, as jy toelaat dat die Heilige Gees met jou gaan besig wees daarmee? Dis iets wat net jy kan doen, hè? As jy gaan toelaat, gaan dit jou bring na die volgende fase toe. Dat het jou in beweging gaan bring. Ja, dit gaan jou in beweging bring. Want verwondering bring jou in beweging. En ons sien dit reg deur die kersverhaal. Die verwondering is in beweging, het beweging veroorsaak. By Simeon, op grond van die werking van die Heilige Gees, is hy in beweging gebring om tempel toe te gaan. Anna is ook in beweging gebring. Ons sien dat Josef, nadat die Heilige Gees met hom gepraat het, Matteus 1:24, daar in hy droom toe hy wakker word, toe die engel met hom besig was, het hy gemaak soos die engel van die Here hom beveel het, sê Matteus 1:24, het hy in beweging gekom. Maria, daar in Lukas 1:38 sê, Here, ek is tot die beskikking. Ek sal in beweging kom op grond van dit wat u vir my sê. Toe die engele aan die herder verskyn het, het hulle in beweging gekom en hulle het na die stal toe gegaan. Die wyse manne, toe hulle die ster sien, onder leiding van die Gees, het hulle in beweging gekom en die ster gevolg. En nateraan, as gevolg van die werking van die Heilige Gees, het hulle nie weer teruggegaan na Herodes toe nie, om verslag te gee oor hierdie kind nie, maar het hulle vertrek.
En dit het Jesus se lewe gered. So het Simeon en Anna in beweging gekom. Sien regdeur ook dan verder in die Nuwe Testament, sien ons dat die Heilige Gees speel 'n baie groot rol om ons in beweging te bring. Want die Gees bemagtig jou, maar jy moet eers in verwondering raak. En begin sommer nou. Begin deur in vervoering en verwondering te raak oor die Kersverhaal, sodat die Heilige Gees se werking jou in beweging kan bring. Die derde en die laaste punt is, sien ons uit Jesus se lewe uit. Toe hy was altyd in verwondering oor God. Die Heilige Gees het hom in beweging gebring. Hy het altyd deur die werking van die Heilige Gees het hy geleef. En het hy goed gedoen. Het hy toegelaat dat die Here deur hom werk. Maar sy laaste opdrag aan my en jou was, gaan en gaan wees 'n getuie. Gaan maak 'n verskil, gaan wees sout, gaan wees lig, gaan maak disippels, gaan wees self 'n disipel. Word jy die boodskapper? Nou sien ietsie daarvan, en dit is weggesteek hier in die teks in vers 38. Anna, wat verlang gewag het op daai profetiese rede om 'n realiteit te word, dat die kind gebore sal word. Wat gebeur in vers 38? Toe sy die kind sien, was sy ook in verwondering. Sy het geweet dat hierdie kind die Messias is, wat die verlossing sou bring. Beweeg deur die Heilige Gees, het sy 'n gestuurde geword. Want daar staan ook, en oor hierdie kindjie het sy met almal gepraat. Sy het met almal gaan praat oor hierdie kindjie. Hierdie kersseisoen kan maar vir jou net 'n gewone kersseisoen wees. Kersoggend kan maar net dalk 'n gewone oggend vir jou wees. Of dit kan anders wees. Af en toe sê jy het 'n paar dae tyd om in verwondering te raak oor hierdie verhaal, sodat jy Kersdag dat dit vir jou hoogtepunt sal wees. En dat jy die teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou lewe sal ervaar, sodat jy ook 'n gestuurde kan gaan wees in 'n wêreld wat leef onder 'n profetiese geklank van hierdie kind wat opgegroei het, gaan weerkom. Maar hulle sien dit nie raak nie. Hulle gee nie om nie. Maar kom ons gaan leef as gestuurdes onder leiding van die Heilige Gees. Ons gaan getuig daaroor, sodat dit 'n impak op ons lewe kan maak en 'n impak in die wêreld kan maak. Mag jy opnuut verwonderd staan oor hoe groot God is en hoe besonder hierdie tyd van die jaar is. Amen. Hemelse Vader, ons kom pleit vanoggend by U, weerhou ons daarvan om bloot maar net in routine te verval. Kom help ons om opnuut in verwondering teenoor U te staan. Teenoor hierdie Kersverhaal en die grootheid daarvan en die impak daarvan in die wêreld destyds en die wêreld vandag. Heilige Gees, U is die een wat dit vir ons kan waarmaak in hierdie tyd, om hierdie verwondering te kan ervaar in ons gees. En ons kom bid dat U ons sal help om dan ook gestuurdes te wees, om ook anders te gaan leef met hierdie verwondering, om ook sout en lig te gaan wees in hierdie wêreld. Ons bid ook in hierdie tyd waar daar so baie mense op die paaie is, dat U saam met ons sal wees, dat U ons sal bewaar op die pad. Hemelse Vader, in hierdie tyd is daar ook baie mense wat alleen is en eensaam is. Ons bid dat U ook vir hulle trooster sal wees, dat U ook vir hulle dit sal gee wat hulle nodig het.
wanneer families bij elkaar kom, dat u ook die kern van alles sal wees. Dankie Vader vir die genade. Dankie dat ons kan leef onder die profetiese voorspelling dat u weer gaan kom. Help ons dat ons het nooit sal vergeet nie. Dat het 'n impak in ons lewe sal maak. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons gaan die offergawes by die deure opneem. Ons gaan afsluit met ons slotlied. Lied 344 wat sê oor die goeie tyding, oor die blye tyding. Lied 344 vers 1 tot en met vers 3.